Ons het hierdie jaar se Envia-reeks begin, deur te kyk na die belangrikheid van verhoudings in ons lewens. En reeds in die heel eerste opname het ons gesien hoe diep, goeie en betekenisvolle verhoudings ons menswees beïnvloed. Hoe belangrik dit is vir ons gesonde funksionering, ons emosionele welstand en selfs vir ons fisiese gesondheid. Daarna het ons vir 11 insetsels lank in diepte nagedink oor die belangrike boustene van ons huwelike. Ons het eerlik gekyk na hoe ons in ons huweliksverhouding staan, hoe ons mekaar sien, mekaar benader, mekaar hanteer en hoe ons saamleef. Maar 'n huwelik bestaan dikwels nie in isolasie nie. 'n Huwelik skep 'n atmosfeer, 'n kultuur en 'n ruimte waarin ander mense ook leef en gevorm word. Veral kinders en gesinne. En daarom gee ons van vanaand af die volgende tree in hierdie reis. En ons begin saam nadink oor gesin wees, oor gesond gesin wees, oor doelbewus leef ook in die ruimte van gesinsverhoudings. En dis juis hier waar die insigte van Stephen Covey vir ons waardevol is. Nou hy was die bekende en die bekroonde skrywer van The 7 Habits of Highly Effective People en later ook The 7 Habits of Highly Effective Families. En hy wat met topmaatskappye gewerk en gekonsulteer het geglo dat nie hulle nie, maar die gesin die heel belangrikste organisasie in die ganse wêreld is. Nie besighede nie, nie regerings nie, nie skole nie, die gesin. Tot so 'n mate dat hy sê, 'n samelewing kan hard werk en alles gee om elke moontlike faset van die lewe te bevorder en te verbeter. Maar as hulle gesin wees afskeep, is dit soos om stoele reg te skuif op die dek van 'n skip wat besig is om te sink. Hoor dit mooi, 'n samelewing, 'n gesin kan alles moontlik doen om vooruitgang te bevorder. Maar as hulle gesin wees afskeep, is dit soos om stoele reg te skuif op die dek van 'n sinkende skip. Want dis in ons gesinne, dis binne in die ruimte van ons huise, waar karakter gevorm word, waar identiteit ontwikkel, waar liefde geleer word, waar konflik hanteer word, waar veiligheid ervaar word, waar genade sigbaar word, waar vreugde gedeel word, waar moeilike seisoene deurgesien word en waar God se hart dikwels die duidelikste gesien word. Daar is min dinge in hierdie lewe wat so kosbaar, so vormend en so invloedryk is soos 'n gesin. En daarom gaan ons vir die volgende paar weke saam met Covey nadink oor die gewoontes, die waardes en die keuses wat gesinne kan help om sterker, gesonder en meer doelgerig te wees. Maar soos ons hierdie ontdekkingsreis aanpak, moet ons dit ook eerlik vir mekaar kan sê. Selfs die gesondste, sterkste en liefdevolste gesinne raak soms van koers af. Geen gesin is perfek nie. En perfeksie is ook nie waarna ons met hierdie reeks gaan streef nie. En Stephen Covey gebruik die treffende beeld van 'n vliegtuig om dit beter te verduidelik. Hy sê, gesinne is baie soos 'n vliegtuig op reis. Voor 'n vliegtuig opstyg, het die vlieëniers 'n baie duidelike bestemming in gedagte. Hulle het 'n roete, hulle het 'n plan en hulle het instrumente wat hulle help om koers te hou. Met die beste intensies begin die reis, maar soos hierdie vliegtuig op pad is, gebeur daar dinge. Daar is verkeer op die aanloopbaan, turbulensie slaan onverwags toe, storms ontwikkel, die roete moet aangepas word, en soms is daar vertragings wat niemand kon voorsien nie. Maar die geheim van 'n suksesvolle vlug is nie dat die vliegtuig nooit van koers af beweeg nie. Die geheim is dat die vlieëniers voortdurend klein aanpassingkies maak om die vliegtuig terug te bring op die regte koers, totdat dit veilig sy bestemming bereik. En dis presies hoe gesinne werk. Ons begin die reis met die beste intensies. Maar gou sien ons moet gesin probeer wees. Ons moet gesin probeer bou in 'n turbulente wêreld.
Ons leef in 'n wêreld van konstante geraas, van digitale afleiding, van emosionele uitputting, finansiële druk, morele verwarring en gejaagdheid. Baie ouers voel oorweldig. Ek het dit die afgelope Sondag in die oggenddiens gesê. Ouers met jongerige kinders vandag staan bekend as die angstige generasie ouers. Tot so 'n mate dat die vlakke van spanning en angs wat ouers vandag beleef, deur die FSA as 'n amptelike gesondheidskrisis gesien word. Daar is net soveel dinge wat inwerk op ons ouerskap, op ons kinders. En die wêreld is besig, ons programme, die programme van ons kinders, konstant besig. En die gevolg van so 'n oorbesige lewe is dat ons dikwels ons gesinne as vanselfsprekend aanvaar. Min energie en gefokusde aandag word spandeer aan om doelbewus gesind te wees. Om doelbewus na te dink oor waarheen ons as gesin op pad is. Na te dink oor die kultuur van ons huis, die waardes wat ons wil uitleef en hoe ons betekenisvol in verhouding staan met elke lid van ons gesin. Die wêreld dring ons om ons gesinne uit oorlewing te bestuur en in te rig, eerder as met doelgerigtheid. Ons reageer net op die volgende probleem, die volgende krisis, die volgende konflik of die volgende besige week. En is op hierdie punt waar ons weer nodig het om aan daardie vlug te dink. Ook in die konteks van gesinne is uitdagings en turbulensie nie noodwendig die grootste gevaar nie. Elke gesin beleef storms. Elke huis gaan deur moeilike seisoene. In elke verhouding kom die teenwinde van voor. Ons almal raak soms moeg of teen mekaar. En so is 'n gesonde, gelukkige gesin nie gesinne wat nooit probleme beleef nie. Dis gesinne wat hulle bestemming, hulle bestaansdoel in gedagte hou en wat gereeld stop, weer koers bepaal en weer raak sien watter aanpassings nodig is om te kom waar hulle graag wil wees, om mekaar terug te bring na wat werklik belangrik is. En dis waarmee die 7 gewoontes van Stephen Covey ons ook in die volgende paar weke gaan help. Dit gaan ons help om weer intentioneel te begin dink oor gesin wees. Om nie as gesin elke dag net te probeer oorleef nie, om nie net van een krisis na die volgende een te beweeg nie, maar om doelbewus as gesinne te begin leef. Doelbewus met mekaar in verhouding te staan en doelbewus vir mekaar oor en oor te vra, watter tipe gesin wil ons wees? Gesinne verander dikwels nie in een groot oomblik nie, maar deur klein, konsekwente keuses wat oor tyd groot verandering bring. En daarom begin Stephen Covey nie by tegnieke vir beter kommunikasie of slimmer ouerskap en selfs maklike kitsoplossings om die mense in jou huis vinnig te verander nie. Nee, hy begin baie dieper, baie nader. Hy begin by jou hart, jou ingesteldheid, jou reaksies en jou verantwoordelikheid. En dit bring ons by die eerste en volgens Covey dalk die belangrikste gewoonte van 'n gesonde gesin. Wees proaktief. Nou, ek besef dit klink baie meer opwindend om te leer hoe ons die mense om ons kan verander. Maar dis nie naastenby so effektief om volhoubare verandering mee te bring, as wanneer jy by jouself begin nie. Ons kan met redelike vrymoedigheid sê, elke gesonde verandering in 'n huis begin wanneer iemand besluit. Ek gaan verantwoordelikheid neem vir my houding, vir my reaksies, vir my woorde en vir die atmosfeer wat ek in hierdie huis skep. Ek gaan minder tyd en energie spandeer om almal om my te probeer beheer en eerder fokus om myself beter te bestuur. Want die realiteit is, ons het eintlik bitter min beheer oor die mense om ons. En net so kan ons ook nie die lewe beheer nie. Ons kan ook nie beheer wat in ons lewe met ons gebeur nie. Maar tog is ons nie heeltemal passief en magteloos nie. Want daar is 'n baie belangrike deel van ons lewe waaroor ons absoluut beheer het. En die geleerdes beskryf dit soos volg.
Hulle sê, tussen dit wat met ons gebeur in die lewe, 'n stimulus, en ons reaksie daarop, is daar 'n ruimte. En in daardie ruimte lê ons krag en ons vryheid om ons reaksie te kies. Daardie ruimte is gevul met potensiaal, die potensiaal van groei, die potensiaal van geluk. So wat ons hierin moet hoor, is selfs wanneer dinge buite ons beheer gebeur, het ons beheer oor hoe ons gaan reageer. Ons het die mag om te kies vir dit wat groei en geluk gaan bring. En juis hierin lê die kern, lê die hart van wat dit beteken om proaktief te wees. Maar die krisis is, die meeste van ons leef nie proaktief nie. Ons leef reaktief, sonder dat ons dit eers besef. Ons haal eintlik self dit wat in ons mag is uit die berekening uit. Ons haal self die spasie tussen die stimulus en ons reaksie daarop uit. Ons reageer impulsief, ons praat voor ons dink en ons laat toe dat ander mense se gedrag die atmosfeer van ons harte bepaal. En die maklikste manier om agter te kom of jy reaktief of proaktief leef, is om na jou woorde te luister. Reaktiewe woorde en taal klink soos volg. Jy luister nooit. Ek moet altyd dieselfde ding oor en oor sê. Dis altyd ek wat alles moet doen. Ek het nie meer krag vir hierdie huis nie. Jy maak my kwaad. My kinders dryf my teen die mure uit. Dis net hoe ek is. My ma en pa was ook so en ek is maar net die produk van hulle. Maar hoor wat gebeur in hierdie sinne. Die beheer word heeltyd weggegee. Jy kies om jou beheer prys te gee. Jy kies om die spasie tussen die gebeurtenis en jou reaksie uit te haal. En dan beheer iemand anders jou reaksie, jou humeur, jou gedrag. Maar hoor hoe kan dit klink as jy daardie spasie sou aangryp? As jy sou kies om proaktief te praat. Jy kan sê, ek kies hoe ek reageer. Ek moet verantwoordelikheid neem. Ek kan anders optree. Met God se hulp kan ek verander. Ek is nie die slagoffer van my omstandighede nie, nie van my verlede nie en ook nie van nou nie. En proaktiewe mense praat so, nie omdat dit vir hulle maklik is, of omdat hulle probleme minder is, of omdat hulle emosioneel ongeraak staan nie. Maar omdat hulle besef, die enigste persoon wat ek werklik kan beheer, is myself. Maar, uiteindelik het dit 'n invloed op die hele gesin. En kom ons sien hoe. Stephen Covey verduidelik dit met die sirkel van invloed en die sirkel van bekommernis. Nou, stel jou lewe voor met 2 sirkels. Ons het 'n groot buitenste sirkel, jou sirkel van bekommernis. En dit verteenwoordig alles waaroor jy jou in jou lewe bekommer. En ek wil jou uitnooi, stop sommer eers die opname hier en trek 'n papier nader, teken vir jou 'n sirkel van bekommernis en vul al jou bekommernisse daarin, veral ook in jou gesinsopset. En dan sal jy sien, wanneer jy mooi kyk na wat in daardie sirkel is baie van daardie dinge buite jou invloed en buite jou beheer. Maar binne in die groot sirkel is daar 'n kleiner sirkel, 'n innerlike sirkel, jou sirkel van invloed. En dit bevat alles waaroor jy wel invloed of beheer het. En vul dit ook nou in, ook die dinge in jou gesinsopset, waaroor jy beheer het, waarop jy kan reageer, wat jy kan vorm. Dis dikwels dinge soos jou optrede, jou houding, jou besluite. Uiteindelik bring hierdie oefening ouers diep onder die indruk, dat die enigste persoon wat jy in jou gesin werklik kan beheer, is jouself. Ouers kan eenvoudig nie hulle kinders se gedrag, hulle gedagtes, hulle besluite beheer nie. Selfs nie eers met druk of met dwang nie, omdat dit bloot net buite die kring van hulle invloed lê. Wat ouers wel kan beheer, is hoe hulle kinders behandel, wat die woorde is wat hulle gebruik, wat die geleenthede is wat hulle skep en die waardes is wat hulle neerlê. Eers wanneer jy begin om jou eie gedrag, jou eie ingesteldheid en jou eie besluite te bestuur, dan eers groei jou invloed op jou kinders en op jou gesin. En kyk hoe word dit in hierdie diagramme vir ons uitgebeeld.
Jou invloed is klein wanneer jy jou energie en jou tyd fokus op wat buite jou beheer is. Jou invloed groei wanneer jy fokus op wat jy wel kan beheer. En die ironie, sê Covey, is wanneer jy ophou om te probeer om almal te beheer, dan groei jou invloed. Dalk voel dit vir jou so 'n bietjie abstrak op hierdie punt, maar kom ek deel met jou 'n illustrasie waarmee Covey dit baie goed verduidelik. Hy vertel, hy het 'n pa geken wie se dogter die lewe vir hulle uiters moeilik gemaak het. En hierdie pa het oor en oor en oor probeer om haar te fix, om haar reg te sien. En tog het hulle verhouding by die dag bly verswak. En so kom die dag dat die pa besluit, vanaand sê hy vir hierdie dogter van hom, of jy verander, of jy trek. En terwyl sy daardie aand weer laat uit is, sit die pa vir haar in wag, en soos hy wag, maak hy 'n lys van veranderinge wat sy gaan moet maak as sy nog by hulle wil bly. Maar soos hy dit doen, raak hy diep bedroef. En hy besluit dat hy 'n lys gaan maak van wat hy bereid sal wees om te verander, as sy verander. En in trane besef hy, sy lys is baie langer as hare. Nederig groet hy haar toe sy daardie aand by die huis kom. En hulle begin gesels oor die lys, maar nie oor haar lys nie, oor sy lys. Hy het onverskoning gevra vir waar hy haar te nagekom het, en hy het commit om sekere veranderinge te bring, veral in hoe hy teenoor haar optree. En sy keuse om, sonder dat hy het besef het, met sy sirkel van invloed te begin, het alles verander. Die feit dat die dogter hierdie woorde uit haar pa se mond kon hoor, het in haar 'n totale hartsverandering gebring, sonder dat hulle ooit oor haar lys gepraat het. So tot dusver het ons gesien, om proaktief te wees, behels die taal wat ons gebruik. Dit vra van ons om op ons sirkel van invloed te fokus. En die laaste hulpmiddel wat ons vandag oordink, is om die pause knoppie te druk. En dis waarskynlik een van die mees praktiese dele van Covey se boek. Elke mens het 'n oomblik nodig tussen wat gebeur en hoe ons reageer, daardie spasie. Want as jy nie vir jouself en vir die ander persoon so 'n oomblik gun nie, kan jy soms in sekondes iets kwytraak wat jare gaan neem om te genees. En Covey sê wat hy doen, is wanneer hy selfs net 'n bietjie emosie in hom voel opbou, dan stel hy homself voor, daar is 'n pause knoppie op sy voorkop. En in sy gedagtes druk hy hierdie knoppie voor hy enigiets kan sê wat hy later kan berou. En elkeen van ons se pause knoppie mag heeltemal anders lyk. Dit kan hierdie denkbeeldige knoppie op jou voorkop wees. Dit kan wees om tot 10 te tel, om 'n paar keer diep asem te haal, om water te gaan drink, om te bid voor jy begin praat. Hoe dit ook al sy, dis belangrik dat ons doelbewus vooraf een of ander hulpmiddel vir onsself daar moet stel. Hy vertel die verhaal van 'n pa wat 'n spanningsvolle, hoë druk beroep beoefen. En wat dikwels gebeur in ons gesinne is, ons moet die hele dag so die beste voetjie voorsit, dat wanneer ons by die huis kom in ons veilige ruimte, dan laat val ons al die skanse en 'n dag se opgeboude emosies borrel op ons gesinne uit. Maar hierdie pa het vir hom 'n doelbewuste pause knoppie ingebou. As hy by die huis kom, na 'n lang spanningsvolle dag, dan pause hy vir 'n paar oomblikke in die kar. Hy dink doelbewus. Wat is die atmosfeer wat ek wil skep, wanneer ek nou by hierdie huis instap? En dan, elke dag herhaal hy vir homself hierdie woorde. My gesin is die belangrikste en die mees vreugdevolle deel van my lewe. En daarom gaan ek nou by hierdie huis instap en my liefde vir hulle wys. En dan, op een of ander vreugdevolle, komiese of liefdevolle manier, sal hy dag vir dag by die huis instap en die hele gemoed daarstel. En dis absoluut in die sirkel van ons invloed. Dis die tipe doelbewuste rituele wat ons in ons gedagtes daar kan stel, vir wanneer ons by die huis kom na 'n lang dag, vir wanneer die woede ontvlam, noem dit. Druk die pause knoppie. Dink aan moontlike reaksies. En kies vir die een wat groei en geluk en geborgenheid
gaan meebring. Uiteindelik hoor ons vandag, mense kan nie beheer word nie, maar hulle kan geïnspireer word. Baie keer probeer ons verandering bring in ons gesinne met beheer, met dreigemente, met druk, selfs met manipulasie. Want jy sien, ons bly in die sirkel van ons bekommernis. Maar ons kinders word baie eerder gevorm en geïnspireer deur die sirkel van ons invloed. Uit wat hulle by jou waarneem, hoe jy reageer, hoe jy liefhet, hoe jy konflik hanteer, hoe jy onder druk optree en hoe jy die spasie tussen die gebeurtenis en die reaksie aangryp en vul. Gesonde gesin wees begin nie by groot dramatiese veranderinge nie, maar by klein doelbewuste keuses wat elke dag gemaak word. Die keuse om anders te reageer, anders te praat, anders lief te hê, te pause. En wanneer een persoon besluit om proaktief te leef, verantwoordelikheid te neem en binne sy of haar kring van invloed te begin werk, kan dit uiteindelik die atmosfeer van die hele huis verander. Sluit gerus af deur saam te gesels oor die vrae wat hierna volg. Totsiens. Ons gebed kom vanaand uit Vonklied 345, 'n gebed wat juis vir gesinne geskryf is. Seën ons huisgesinne, Here, waar ons lewe tot U eer. Maak ons huise tog, o God, ruimtes waar ons heel kan word. Laat die mense om ons sien dat ons saam die Here dien. Seën ons huis, ons almal saam. Dit bid ons in Jesus naam. Seën die paas wat keer op keer hulle gesinne van U leer, wat met voorbeeld en met daad altyd lei met wyse raad. Mag hulle kinders by hulle leer van U liefde, groote Heer. Mag hulle hart U hart vertoon, U vrede in hulle woon. Seën die maas wat elke dag voed en sorg tot in die nag, wat met voorbeeld liefde toon in 'n huis waar vrede woon, waar hulle by hulle kinders sit en hulle leer om self te bid. Laat hulle liefde en hulle trou in hulle kinders ook ontvou. Seën ons kinders in 'n tyd vol gevaar en onsekerheid. Laat hulle elke dag ervaar hoe hul ouers om hulle skaar. Laat hulle groei in ywer, Heer, soos hulle daagliks van U leer. Mag hulle neerbuig in gebed voor U, hulle God wat red. Amen.